Afrikaners kan nie werk nie. Afrikaners is dwelmverslaaf, Afrikaners is lui, Afrikaners steel. Hoeveel maal hoor jy nie dit wanneer jy oor selfwerksaamheid praat nie? Wanneer jy oor jou volk se eie arbeid praat nie? Tog is dit nie 'n ware weerspieëling van wie die Afrikaner is nie. Ongeveer net so lank soos ons van 1992 af oorgegaan het tot nou, dieselfde tydperk is wat verloop het tussen die Anglo-Boereoorlog en toe die Afrikaners hierdie monument gebou het. In die middel van die Groot Depressie is hierdie monument gebou deur Afrikaner mans wat met hulle hande gewerk het, wat klip gebreek het, wat die klippe fyn gebytel het. Staan op uit die as. Staan op uit die stof. Taal wat betaal moet word. Leer wat geleer moet word. Wees weer trots waar het nodig is om trots te wees. Ons kan. Afrikaners kan selfwerksaam wees.